Die wir op Kaap Caring for Sisters is ons gaste, Aleen Badder van Gift of the Givers en Sandra van Ons Blik. En ons eer hulle vandag, ons gaan hulle favorite kosse maak en eet. En hulle het gerequest oomens onder die kobese en 'n lekker fritte. Die is butternut en soet patat, so moet dit nie misloop nie.